Samen ons de Heer prijs voor al zijn liefde, allemaal loof zijn grote naam. Hij is goed voor elk van ons, dan kom hij ten mond te saam. Heer, dan is het onze Heer, wie om lief het geel meer. En die Geest is ons te saam. God is liefde, roem sy naam. Samen ons die Heere, prijs vir al sy liefde, allemaal loof sy grote naam. Hy is goed vir elk van ons, dan kom hy teen mond te saam. Samen ons die Heere, prijs vir al sy liefde, allemaal loof sy grote naam. Hij is goed zelfs en soms, dan kom ik de roze stam. Samen is het onze Heer, die om liefde het geel meer. En niet is onze stam, God is mij de roze stam. Samen ons die Heer, prijs vir al sy liefde, hij aan loof sy grote naam. Hij is goed vir selfs as ons, dan kom met die mond te saam. Heer, in Jesus onze Heer, wie om lief ek geel meer. En die Geest is ons te saam, God is liefde, roem sy naam. Een hartelike welkom vir elke liewe persoon wat vandag saam met ons inskakel. Of jy nou 'n kyker is en of jy nou deel is van ons Helderberg Kerkgemeente. Baie welkom en dankie dat julle gekies het om vandag 'n spesiale tyd saam met ons te spandeer en 'n stukkie van die woord van die Here te luister. Ons het net een afkondiging vandag en dis eintlik 'n tipe van 'n uitroep. En dit is om die span te ondersteun om deel te word van hierdie program. Soos jy weet, vat dit ongelooflik baie mense om hierdie tipe dinge bymekaar te stel. En soos jy kan sien, gaan hier nou 'n e-mailadres net hierso op of hierso op. En ons vra dat jy asseblief sal deel word en jy talente sal saam met ons deel om vir die mense daar buite te vat en om mekaar te sien. Dis eintlik so lekker om elkeen van die mense in die kerk te sien. Dat ons vra dat jy sal deel word van dit. Of jy talent nou is om 'n storie te vertel vir die kinders en of dit is om te sing of net om musiek te rekord of dalk om 'n ouderling aan diens te wees of 'n stukkie van God se woord aan ons te bring. So, word asseblief gerus deel van ons en baie dankie dat julle ingeskakel het vandag. Kom ons begin met die hoofgebed. Kom ons sluit die oë. Liewe Heer, dankie vir die voorreg wat ons het om tyd saam met U te spandeer. Here, daar is soveel dinge wat in die wêreld vandag aangaan, maar tog het U ons geseën met 'n stukkie stilte wat ons die Sabbat kan doen. Here, ons weet U hou ons vas en U beskerm ons elke liewe dag. En Here, al het ons niks nie, het ons vir U. Maar ek vra dat U asseblief elke liewe persoon wat vandag luister en wat inskakel, deel sal maak van U karakter. En Here, mag ons mekaar herken deur U liefde. Mag U ons deel maak van U koninkryk. En Here, mag ons elke liewe dag vir U aanvaar wie U is in ons lewens. Ongelooflik baie dankie vir U liefde. En dankie dat ons mekaar kan hê en U kan leer ken. Vat asseblief al die onnodige stres van ons skouers af. Laat ons toe om te luister na U woord met soveel aandagting. En mag U ons toelaat om ons lewens weer eens vir U te gee en om seker te maak dat ons eendag U op die wolke sal ontmoet. Dankie vir die liefde en die teenwoordigheid. Amen. Dit is nou tyd vir al die kinders om voor die TV-skerm
of die rekenaarskerm te kom inkryp, want ons het ietsie baie spesiaals vir julle voorberei vandag. Die kinderstorie word vandag gedoen deur Annemie Kras. Môre maatjies, my naam is Annemiek en ek gaan vandag vir julle 'n mooi storie vertel. Hierdie storie is die skepingsverhaal wat in die eerste boek van die Bybel is, in Genesis. Kom ons begin. In die begin het God die hemel en die aarde gemaak. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar. Dit was pikdonker. Toe het God gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. God het gesien, die lig is goed. Dit was die eerste dag. Op die tweede dag het God die lig en die wolke gemaak. En God het gesien, dit was goed. Op die derde dag het God die droë grond gemaak. En God het die droë grond aarde genoem. Hy het die waters wat by mekaar gekom het, die see genoem. En God het gesien, dit was goed. Toe kom daar plante wat saad gee en bome wat vrugte dra. Op die vierde dag het God die son gemaak om op die aarde te skyn. Ook het God die maan en die sterretjies gemaak om in die nag te skyn. En God het gesien, dit was goed. Die vyfde dag het God alles gemaak wat in die see kruil. Daar was die groot seediere en ook die kleinste visies. God het gesien, dit is goed. Hy het gesê, julle moet sommer baie word. Ook het God die voëls gemaak wat in die lug rondvlieg. En God het gesien, dit was goed. God het gesê, die voëls moet baie word op die aarde. Op die sesde dag het God die diere gemaak, van die makste diertjies tot die wilde diere. God het gesien, dit was goed. Toe het God gesê, kom ons maak die mens. God het die mens gemaak, man en vrou het hy hulle gemaak. God het toe vir hulle gesê, word baie, bly op die aarde, heers oor die vis in die see, oor die voëls en ook oor die diere. So het dit gebeur. Op die sewende dag het God gerus van al die werk wat hy gedoen het. God het gekyk na alles wat hy gemaak het en dit was baie goed. Kom ons bid saam. Liewe Jesus, dankie vir nog 'n wonderlike Sabbatdag om u woord van te kan leer. Baie dankie vir u skepping wat u aan ons voorsien het. Liewe Jesus, asseblief help al die arme mense en al die siek mense en help ook dat hulle gesond sal word. Vergeef asseblief al ons sondes. Ek bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Soveel soos wat ons by mekaar kom om na God se woord te luister, soveel kom ons by mekaar om mekaar op te dra om God se woord verderheen te vat. En 'n gedeelte daarvan is om te gee. En ons vra nou dat u, as u gewillig is en dit moontlik is, om te gee deur die tiendes en u offergawes deur die platforms wat ons beskikbaar gemaak het. Ons het nou die ongelooflike voorreg om 'n spesiale item te hê deur Annette Bamber. Hier, 'n eierigting, al die een, maar
Dit is nou tyd om 'n stukkie van die woord van God te luister. En dit word vandag vir ons gebring deur Philip Purge. Hy is 'n derde jaar teologie student en hy is al bekend aan menigte van ons. Geniet elke oomblik daarvan en baie dankie dat jy gewillig is om vandag vir ons die woord te breek, Philip. 'N Goeie en geseënde Sabbat vir elkeen en ek hoop julle het sover al 'n geseënde Sabbat en 'n goeie ondervinding saam met liewe Jesus. Vriende, ek wil vir julle welkom hier so by die erediens vir die Sabbat en Here en mag die Here ons regtig lei en mag die Here met ons harte wroegel. Mag die Here met ons gesels, ons beïnspireer en ons lei. En ek glo hierdie boodskap wat ek met julle gaan deel en ek vind vir julle sê ek is vreeslik opgewonde oor hierdie boodskap. Dit elke keer as ek hierdie teksgedeelte lees, dan kom die Here en hy verander my hart aanhoudend. En ek hoop die ondervinding gaan weer met my gebeur. Die Here aanhoudend met my hart sal werk, maar ek nooi julle uit dat julle jouself ook aan die Here oorgee, soos na die boodskap luister wat die Heilige Gees vir ons voorberei het. Vriende, ek wil vir julle vra om gou-gou saam met my te bid. Here, ons wil vir dankie sê, Here, dat ons die vrymoedigheid, Here, het om na die troon te kom, Here, en vir u sê dankie, Here, dat u vir ons die Bybel gegee het. Dankie dat u vir ons die Bybel gegee om te leer en te leer van u, Here. Here, ons wil vir u vra, Here, soos u woord oopmaak, om die Heilige Gees na ons harte te stuur, Here. Dat Here, dat u ons harte sal bewerk. Here, vroeg met ons, Here. Want Here, ons het nog op die punt gekom van absolute oorgawe, Here. Want Here, as ons na u seun kyk en ons lees in die Bybel van u seun, besef ons elke keer, Here, hoeveel tekortkoming in ons lewens is, Here. En Here, daarvoor vra ek, Here, dat baie keer is in ons natuur in teenstryd met u natuur, Here. En daarvoor vra ek, Here, moenie ophou nie, Here. Hou aan top in ons hartjies, Here. En soos hierdie duiwel besit is in die verhaal wat ons van gaan lees in Matteus 8, Here, dat daar nog steeds 'n innerlike begeerte was, ten spyte van die duiwel wat hulle vasgegryp het, 'n begeerte in hulle hartjies was, om te sê, Here, breek my los. Here, ek wil in u hande wees. En Here, dis waarvoor ek vanoggend bid, Here, dat soos ons hierdie verhaal gaan, Here, dat u ons harte sal sag maak, ontvanklik sal maak vir Heilige Gees. Amen. Vriende, ek wil graag met julle 'n verhaal gedeel wat my baie inspirerend was, maar ook baie indruk gemaak het op my. 'N Vriend van my het by die tronk gewerk, maar ook terselfdertyd het hy evangelisasiewerk gedoen met die mense met wie hy gewerk het. Nou, hy's 'n relatiewe langerige man, goed gebou, baie goed gebou. Ek sê nie sê vet nie, moenie my misverstaan of voor nie asseblief. En hier vriend van my het my gesê, Philip, hier was hier een spesifieke geval wat hy gehad het. Hy was bietjie angstig geweest omtrent die situasie. Maar hy sê, hy was by die afdeling van die tronk geweest waar die kriminele, dit was nogal geharde kriminele geweest. En hy onthou, hy het saam met die bewaarder ingegaan en by die hek gestaan en hy sê soos die hek oopgemaak het toe kry so 'n knop in sy keel, maar hy staan daar so en hierdie man wat voor hom gestaan het was nog langer as hy gewees en hy sê vir my hy het gestaan met absolute angs en hy het gevoel asof hierdie man om enige oomblik te lyf gaan en hom in stukkies gaan verskeer. En hy sê vir my, Philip, vir een of ander rede het ek bank vasgestaan, asof my voete in sement ingesit is. Maar hy opgekyk na die man en gekyk binne in sy oë. En hierdie man kyk vir hom terug. Maar hy sê, hy het nog nooit so 'n gesigsuitdrukking in sy lewe gehad nie. Dit is so asof, as jy nou so wil sê, die duiwel vir hom gekyk en vir hom uitgetart het. Sy lewe met hom gedreig het. En hy sê vir my, Philip, vir een of ander rede, bly dieselfde kom, bly staan. Nou die persoon, soos ek sê,
het hy net al gewerk, maar hy wil evangelisatie werk daar doen. Hy wil mense se harte bereik, want hy het geweet, die mense wat daar in hy tronk is, alhoewel harde kriminele, alhoewel mense was 'n denkwyse was net om te vernietig, was dit toch menselijk binnen hulle, hulle harte. En hy het my gesê, hy het hulle harte gesoek, want hy weet, niemand kan nie sê vir die Here nie. En terwyl hy voor hy persoon staan, die geharde krimineel staan, sê vir my, hy kyk reguit in die persoon se oë in. En al die voorafgestelde idees, van jy is een geharde krimineel, jy het doodgemaak, jy het allerlei dinge aangevang, jy is een val gemors, hy sê al die dinge het verdoen, want toe hy in die persoon se oë in kyk, toe sien hy iemand vir wie liewe Jesus nog baie lief is. Iemand vir wie liewe Jesus al reeds op die kruis gesterwe het. Iemand vir wie hy kan sien om liewe Jesus voor te gee. Ons sit op die tafel. Ek begin so knop in my keel te kry myself. En ek besef dat hierdie is dieselfde verhaal in Matteus 28, ag Matteus 8. En ek wil gaan ons skriftuurlesing toe gaan voor ons gaan begin met die studie. En ek wil julle graag uitnooi vriende, kom blaai saam met my na Matteus 8. En ons lees al van vers 29 en ons gaan deur tot vers 32 toe. En het lees vir ons, ek lees van die 53 ou vertaling af, as julle sou wil weet. En met een skree hulle en sê, wat het u met ons te doen? Jesus, Seun van God, het u hier gekom om ons voor die tyd te pynig. En ver van hulle af het 'n groot trop varke gewy. En die duivels het hom gesmeek en gesê, as u ons uitdryf, laat ons toe om in die trop varke in te vaar. En hy sê vir hulle, gaan! Gaan! Toe gaan hulle uit en vaar in die trop varke in en daar storm die hele trop varke van die kraans af in die see en kom in die water om. Vriende, dit is vir my soos ek al gesê het, hier is vir my baie interessante gedeelte van wat Matteus vir ons hier voorgee. En een ding wat vir my baie mooi is, is om te sien dat hoe Jesus met mense hanteer, verskillende situasies, en wat sy genade Jesus absoluut teen mense toon. Nou, my eerste punt wat ek graag wil aanraak, wat my baie interessant was, as ons gaan kyk na met vers 28, en het sê so, en toe hy aan die oorkant kom, in die land van Gergeseners, het twee duivelbesetenes hom ontmoet, wat uit die grafte uitkom, en het baie, en was baie kwaai, sodat niemand met hulle daar die pad kon kom nie. Nou ons sien dat hierdie, en dit is my baie interessant, onthou, as ons so klein bietjie achtergrond kan gee, context kan gee in die tekstgedeelte is, Jesus het al, Jesus voor hy aan wal gekom het, het hy en sy disciples, was hulle, het hulle nog, as hulle op die see gewees, en julle ken die verhaal waar Jesus, waar daar storm was op die see, en die disciples was bekommerd gewees, dat die boot gaan omkom van water, en Jesus moet die storm stil maak, so hulle het al reeds hierdie ondervinding gehad, nie een lekker ondervinding nie, en dan kom Jesus, en hy kom aan wal, en hy kom in hierdie area van Gergesenesers. Nou, is baie interessant, hierdie district, waar van aan kom, is een heidense distrik. Baie van die ander vertalings, soos die 83 vertaling, gebruik die Gadareërs, is altyd beide dieselfde area van Decapolis, wat ook een heidense stad is, wat so ironies is. En ons sien dat natuurlik Gadareërs word ook gebruik, die woord Gadareërs word gebruik in die evangelie van Markus en die evangelie van Lukas. Hulle twee gebruik daar, bietjie anders as die verhaal van Matteus. Maar Decapolis was een heidense streek, en dit is waarom toe Jesus gesuil het. Die ander punt, wat vir my baie interessant was, en toe ek om die eerste keer gelees het, ek gedink, ja,
wat gaan hier so aan? Maar dan sê hier so, die twee duivelbesedenis, die duivelbesedene mans, het uit die graf uitgekom. Ek het eerstens heel eerst gedink, my jene, wat gaan hier aan? Want dit wil voorkom, asof hulle uit opgestaan het, uit die grafte uit. Hoe, wat gaan hier aan? En as jy mooi gaan lees, in die evangelie van Markus 5 en Lukas 8, geef ons, kleerle vir ons die prentjie so klein bietjie beter in, en geef ons een klein bietjie meer vleis aan die context wat hier gebeur. Die twee duivelbesede mans het nie uit die grafte uit opgestaan nie. Want Markus 5, as ons gaan lees na vers 2 en 3, sê dus, hulle het al geblei, dit was hulle verblijf gewees. Maar Lukas 8 vers 27 sê vir ons, dit was hulle huis gewees waar hulle geblei het. So die al drie, as ons al drie hierdie tekstverse by mekaar neem, sien ons dat hierdie duivelbesede mans het in, was afgeleë, weggeskui van die rest van die gemeenskap af, en hulle het in hierdie tussen die graf te gaan bly. En ons sien dat, as ons natuurlijk gaan kyk na wat Asborn sê, en hy sê vir ons hier so, dat die grafte was natuurlijke woning vir die duivelbesede melaatse, sowel as die wat onrein verklaar was. Hulle, kiek hier so, hulle was natuurlijk heeltemal weg van die gemeenskap afgedryf. En die gemeenskap wil nie gehad het nie weens hulle geestestoestand of selfs hulle gezondheidstoestand. Die gemeenskap wil het hulle heeltemal verwerp. En daarvoor was hulle heeltemal buitenkant die stad gewees. En daar het hulle gewoond is in die grafte of die rotse. Want hulle was onrein gewees. En Asborn gaan verder in verduidelijking sê vir ons dat die grafte, die rotse, was dier wel af mense van Decapolis besit. Hulle het gekoop. Nou hoekom? Want die rotse was redelijk groot en die binnenkamer was redelijk groot. Het in verskillende compartimente gehad. En hulle het hulle mense van generatie tot generatie daar gaan begrawe in hierdie leeg rotse of grafte. Maar die heel voorste compartiment volgens die antieke oosiese informatie sê vir ons dat die voorste compartiment was heeltemal leeg, was onbenut, dat was niks, niemand het enigszins daar iets gedoen of het gebruik nie. En hierdie duivelbesetters of melaats of onrein mense het daar een skuiling gaan vind die loop van hulle bly in die omgeving. So die grafte was leeg, was heeltemal leeg, had niks al gebeur nie. Matthias, hy sê vir ons dat hierdie mense was baie kwaai gewees. Ons sien natuurlijk die 83 vertaling en die Nieuwe Amerikaanse standaard Bijbel sê vir ons, nie net was hulle baie kwaai, maar hulle was baie gevaarlik, die Engelse extremely violent. Ek hoop, julle is met my, dat ons, soos ons hierdie prentjie kyk van wie hierdie twee duivelbesede mans was, dit was nie normale mense nie. Hierdie was mense wat absolute agressiviteit binne hulle gehad het. Ons gaan nou sien selfs wat koning van die eeuwe vir ons verder beskrywing gee. Ek wil net nog verder aanvul by wat Markus 5 vers 3 tot 5 vir ons sê. Dat selfs niemand, kyk hierdie mans, was vasgeboei met kettings om te seker dat hulle nie ontstap nie of nie weer terug na die stede toe gaan nie. En hy sê vir ons hier so, niemand kon hulle bind nie, want hy was dikwels met voetboeie en kettings gebind. En die kettings is dier hom uit mekaar geruk, en die voetboeie stikken gebreek, en niemand was in staat om te tem nie. En altyd, dag en nacht, het hy aangehou om te skree op die berg. So jy kan hierdie ou baie ver hoor. Jy kom verseker baie ver hoor. En onthou, hierdie was in die open lig. Hierdie was in die, soos ek sê, in die klip van die rotse gewees. Ek kan my net indink, die landskap van hierdie plek, is nie een baie aansienlike plek nie. Want die ou was self, het homself stikken geslaan met klippe wat daar rond was. Selfs Lukas geef ons even van een verdere beskrywing. Die man was naak gewees. Geen kleer op hom gehad nie. Vriende, hierdie prentjie wat die evangelie saam vir ons skets. Skets nie vir ons een mooi prentjie hier so nie. Koning van die eeuwe, en dit is waarop ek neerkom, soos Jesus, sy disciples en die metgeselle daar aankom, sê koning van die eeuwe vir ons die volgende,
en skaars het hulle aan die wal gestap. Of hulle word hier die toneel begroet, wat nog verschrikkelijker als die gegloei van die storm is. Een storm, soos gesê, is die storm van wat die disciples en Jesus beskeid gehad het, wat hulle, en koning van die eeuwen sê, hier is nog erger, en ek kan my net inding, ek begin nou alle prentjie vir myself te kan skets, maar hemel, wat gaan hier aan? Dit klink regtig soos 'n Hollywood movie, waar jy jouself nie kan inding wat hier regtig aangaan, jy probeer vir jouself iets skets, maar soos dit aangaan, word hierdie prentjie net meer ingekleur en meer duidelijkheid word so asof, ek kan in die woorde nie eintlik sê hoe ek hier, dit is vir my ondervinding van verskrik, ek voel self angstig. Uit hulle skuilplek, tussen die grafte, het twee duivelbesedings op hulle afgestorm. So hulle het net na Jesus toe geloop en uit die grafte uitgeklop en nee, koning van die eeuwen sê vir ons, hulle het afgestorm. So vinnig, ek kan met indink, hier staan Jesus, sy disciples en weggesele, en sien die hele mense afgehardloop kom. En wat is volgende om te gebeur? Wat gaan die mans doen? Ek kan my net sien die angst binnen die mense. Aan hulle was nog stikkende kettings, wat hulle in hulle ontsnapping gebreek het. Hulle vlees was stikkend en bloeiend soos hulle met skerp klip gesnyd. Hulle oë het onder hulle lang gekoekte hare net begin uitsteek. Asof die duivels hulle heeltemal oorgeneem het en die laaste greintjie van menslikheid van hulle ontneem het. Koning Eeuwe sê, hulle gelyk na wild, soos wilde diere, glad nie soos mense nie. Geen wonder, vers 28 sê vir ons, so dat niemand daar die pad kon voorbij gaan nie. Is daar nog hoop vir die mans? Is daar nog hoop vir die mans? Wel, dit lyk vir my meer soos wilde diere, want dit word vir ons gesê dat die laaste greintjie van menskheid in hulle was. Geen wonder, koning van die eeuwen sê vir ons ook, dat soos die disciples die mans gesien het, het hulle met hulle metgeselle die pad gevat. Hulle was so vreesbevange gewees. Kom vers 29. En hierso wil Osborn een punt uitlig en sê vir ons hierso, as jy kyk na die woordjie in vers 29 met eens, die toneel, die inleiding is klaar vir ons gegee. Ons kan klaar sien, die twee mans is iets buitengewoons, is daar amper soos gesê, geen menslikheid binne nie. En Osborn sê, kyk na die woordjie met eens. Kyk na die karaktereigenskappe van die woordjie. En Matteus wil vir ons sê, met eens, nou is die ding bezig om te draai, die verhaal is bezig om te draai, kyk, hou dop. Neem kennis van wat hier gebeur. Dit sê vir ons, toe die manne na Jesus toe gekom het, en die selfde hand, wat die storm stil gemaak het, die selfde hand, wat die vreeslike see, tot stilstand gebring het, tot kalmte geroep het, soos hier twee mans, ongediertes, mans wat nie herken kan word as mense nie, lig Jesus sy hand op. Onmiddellik kom hy twee mans tot stilte, tot 'n stilte toestand. Hulle wil Jesus seer maak, maar hulle kan niks verder doen nie, want daar selfde hand wat die storm stil gemaak, sê Jesus, wacht, staan stil. Hy vernietig hulle nie, glad nie. Hy het geen begeerte om te vernietig nie. En terwyl hulle staan, met hulle geknersende tande, met die skuim wat hulle monde uitkom, en soos Matteus vir ons sê, met die idioom, wat het ons met u te doen? Hulle vra vir Jesus die vraag, Jesus, wat het ons met u te doen? En as jy hierdie idioom vertaal, sê dit vir ons, Jesus, wat het ons in gemeen met u?
Wat het ons in gemeen met u? Los ons uit, Here. Want ons het niks met een gemeen nie. Ons het absoluut niks met een gemeen nie. Al drie die evangelies raak in die duivelbesetenis. Kom op die punt waar die duivelsede mans, die duivels hulle self herken, terwyl hulle, as ons kyk na die woordjie hier so wat gebruik word, seun van God. Baie interessant. Dit is nie ander mense of iets, die twee mans wat duivelsede sê, wat het ons met een gemeen seun van God? Vriende, dit is kritisch, dat ons hierdie punt sien, dat dit dadelik herkenning is. Die duivels herken wie Jesus is. En soos ons gesien het, hierdie is in een area waar heidense mense is, is heidense stad. En toch herken die twee mans, hier is die seun van God. Dit is natuurlijk een vraag wat direct aan Jesus gestel word. Maar terselfde tyd terwyl hy die vraag plaas, sê hulle, jy is die seun van God. Jy is deel van die Godheid. As God het binnen in jou, want jy is die seun van God. Wow, wow. En natuurlijk, hierdie seun van God is een titel of een thema wat recht dier die evangelie van Matteus gesien word. Het is een sleutelthema wat dier hierdie enige. En natuurlijk ook, hierdie titel is baie indrukwekkende titel, want die feit dat die duivelbesierende mans, die duivels het herken, rig hierdie seun van God ook, na die toekomstige oordeel van Satan, en die volbringing van die einde. Vriende, die woorde wat die duivelbesierende uitgeneem het, het is soveel betekenis. Want die duivels herken wie die seun van God is, en ook herken het, kyk, ons oordeel is daar, wat probeer Matteus vir ons hier uit te bring? Wat probeer vir ons op te highlight, as ek het so mag sê? Die onder die geest is natuurlijk bewus van Godse absolute heerskappy. Hulle het kennis van wie hy is. Hulle herken sy medewaardigheid, soos Engels sê, sy sovereignty. Wow! Kiekie, dit is, ek probeer nie wel te sê van die duivel besetenis, maar dit wat Matteus vir ons hier uit probeer bring, dat het selfs die duivels weet. Vriende, hoe getuig my en jou lewe? As die duivels kan getuig, hulle kan sien, hulle kan herken wie hy is. Ek is spraakloos. Ek is regtig spraakloos. Asboen sê die volgende. En ek gaan dit ongelukkig in Engels vir julle moet lees, want ek het al probeer om dit te vertaal, maar ek verloor absoluut die kracht van wat Osborne hier sê. Throughout the gospel, the highest Christology occurs in the mouth of demons. They know who Jesus is, realizing the absolute authority of Jesus as the Son of God. The demons realize they have already lost. Amen! Nou is hulle dit besef. En ons is kinders van die Here vandag. En dier hom, het is oorwinning. Lewe ons volgens die oorwinning. Is dit een vraag wat ek los daar so? Vriende, soos ek sê, hier was vir my ongelooflike, lekker, maar selfontdekking stier die Heilige gewees. Van wie is die seun van God vir my? Maar dit is nie ons hoofdthema nie. Ek wil graag gaan in vers 30 en 32. En dit is waar natuurlijk, waar ons sien van hoofstuk 8 vers 30 tot 32, sien ons waar die duivelbesetenis, hulle wil nie in directe confrontasie probeer Jesus te vermy in soveel woorde, hulle probeer van Jesus al weg te kom, en vers 30 sê vir ons, en ver van hulle af, het 'n groot trop varke gewy. Volgende vers, en die duivels het om gesmeek en gesê, as u ons uitdrywe, luister mooi na die woorde, as u ons uitdrywe, laat ons toe om die trop varke te vaar. En hy sê vir hulle, gaan uit in die varke. En die hele trop varke, soos ons sien in die verhaal,
gaan by die wal af, in die water en gaan dood. Nou dit, hoekom noem Matteus hier vir ons? Baie interessant. Dat is altijd de reden, ek prijs die Here dat hy die Bybels so vir ons geskryf het, want daar is unieke boodskappe, unieke elemente elke keer, want toch, dit wys vir ons dat die Here belang stel in ons verlossing. Die Here stel belang in ons. Eerstens, as ons kyk na, kyk, hier was allemaal Jode geweest. Jesus was Jode geweest, en sy disippels was Jode geweest. En, as ons kyk na volgens Leviticus 11, Leviticus 11 vers 7, dat die Jode was verbied geweest om varvleis te eet, of enigszins deelname aan naam te hee. Nou, hoekom? Wat is so belangrik aan? Hoekom sou Jesus daar wil wees? Dis die teenvraag. Soos ek sê, hoekom? Wat soek Jesus daar? Dis die vraag wat ons nou sal gekom. Varke, Jesus gee toestemming vir mense om die varken te, vir die deels om varken te vra. Wat precies gaan hier aan? Hier maak een oude die mekaar, maar ons gaan nou by die punt kom. Turner sê, buiten die varke, en luister mooi, die in die begraafplaas, sou ritueel onrein wees vir die Jode. So onrein is vir die Jode. Nou Jesus, wat maak jy daar? Hou by die punt, kom nou raak. En so wees, soos voering ook gehoor het, en soos gelees het, dat die streek onrein was, alles wat rondom hulle gebeur het, het alles verwys na die onreinheid van die streek. Waarom? Wat is die rede hiervoor? Ek weet, ek vraag die vraag oor en oor, maar ons gaan naweek kom. Die duivelbeseerders het vir Jesus gevra. Die duivel gevra, Jesus, laat ons vaar, laat ons toe om die varke te kom. En vir die rede weer eens herken die duivels. Jesus is die oppermag in die situasie. So wat Matteus vir ons hier sê, Jesus het absolute beheer. Hy het absolute beheer. Want die duivel sê vir hom, Jesus, laat ons toe. Geef ons die voorgang van die situasie. Als ons sê, die feit van die saak, het ons, dat die duivels gesê het, aangezien u wel ons gaan uitdryf, dan was die woordjie wat baie mooi uitkom, wat vir ons, as ek is die kommentaar wat indien, so dan was die moontlikheid, daar is nie die definitief, die duivels het gehoop, Here, stuur ons soos asseblief Here, ek smeek die Here, asseblief, en weer eens, wys Matteus vir ons die absolute beheer wat die Here het, die meerwaardigheid wat die duivels herken, die Seun van God. En volgens Matteus, kom vers 32, en sê, en die eerste keer kom Jesus in die dialoog en sê, gaan, wat verwys dat Jesus absoluut, dat hy demonstreer sy oppermag hierso. Die duivel het geen beheer van situasie nie, alhoewel het lyk, want as jy kyk na hoe die duivel beseerde mans lyk het of die situasie absoluut in die mag van die duivel, maar toch, demonstreer Matteus vir ons uit dat Jesus absoluut die Seun van God is. Hy is meerwaardig, hy is kragtig, want die duivel smeek selfs vir Jesus. En hy sê vir Jesus, Jesus, asseblief, ek smeek jy, laat ons nou jy profaar. Jesus sê, gaan. Jesus gee hulle toestemming in soveel woorde. So Jesus demonstreer sy absolute krag en magtigheid in die situasie. Alhoewel, ons sien dat in die rest van die ander twee evangelies, Markus en Lukas, sê dat daar wel een dialoog was. Nou, ons moet altijd onthou, dat die drie evangelies, hoekom ons so'n bietjie verskille in al drie evangelies is, want elke ou het een weergawe, dit wat hy gesien het, het hy neergeskryf op pen en papier, en natuurlijk ook dinge wat vir hom belangrijk was. Sekere mense was vir Lukas belangrijk, ander vir Markus belangrijk, en vir Matteus, en so die evangelies, maar toch, as jy kyk na die struktuur, wat hulle saam wil, die ding wat hulle saam wil sit, dit wat hulle probeer sê, is dieselfde. Daar is nooit konflik daar nie, maar dit is van verskeie perspektiewe af. So, met die, dat, as ons sien dat met, soos ek gesê het met Markus en Lukas, dat Jesus wel in dialoog was, en dis vir my, en ek wil hier julle ons moet graag hier so, een klein bietjie focus, een klein bietjie sê, en ons sien hier so, soos koning van die eeuwe weer vir ons sê,
Toe die twee duivelbesede mans kom en staan voor Jesus. En hulle dialoog met Jesus, hulle praat met Jesus. Het Jesus nie nou net na die twee mans gekyk soos hulle in hulle voorkoms was nie. Want as dit geval moes was, kon ek myself indink, as ek al moes staan, ek al moet instaan, ek sal vrees van my lewe, van dit wat ek raak sien, van die beskrywings wat ek reeds gehad het. Nee, Jesus het direk, soos my vriend, met die gevangene ou gekyk het. Die Jesus gekyk, en gekyk na hulle. Hy het nie gekyk na hulle voorkoms nie, vriende. Hy het gekyk na hulle harte. En sy sê, en koning van die eeuwe sê vir ons volgende, sy woorde het deur die verduisende verstand van die ongelukkige manne gedring. Dof weg. Soos die mans na Jesus luister. Dof weg. Dring Jesus' woorde deur na hulle. Dof weg het hulle besef dat hierdie man, Jesus Christus, is iemand wat hulle van die martelende duivels kan red. Hulle besluit was geneem. Hulle liggame was stikkend. Hulle was moeg gewees. En ek kan my nie dink dat die hele tyd die stryd van binnen op hulle wegbreek. Hulle wil ontslaan raak, want dit wat hulle vasthou. Hoekom hulle in die toestand is? Ek wil nie na die studie verder gaan nie. Want ek wil focus op dit wat Matteus vir ons sê, dat Jesus, toe hulle die besluit maak waar Jesus in hulle harte kon woon, hulle wou hê, Jesus, moes die koning van hulle hart wees. Die titel, koning van harte. Jesus het hulle gekyk, afgekyk, verby gekyk van dit wat hulle naar wat hulle lyk, dit wat hulle teenwoordig. Die oë, die hare, die gesnyde vel, die stikkende kettings, dit het nie Jesus afgesit nie. Jesus het geweet, hulle hartsbegeerte was. Here, o Here, ek weet wie ek is. Ek sien hoe ek lyk, Here. Dit wat my in hiertoes aangebring het, Here, kyk verby dit. Maar Here, ons herken U as die Seun van God. Here, kom woon ons harte. Ons wil U, die koning, van ons hart maak. Markus maak iets baie duidelijk, en maak iets nou mooi. Hy verduidelik vir ons, hy sê vir ons vers, as ons gaan kyk na vers 15 en 20, ons gaan dit nie lees nie, maar hy sê hier so, nadat die duivels uitgedryf was van die twee mans, was hulle geklee gewees, en hulle was by hulle volle verstand. Vriende, as daai is 'n absolute kontras van wat hulle was, Wat wil dit vir ons sê? Die dag is ons self oorhandig aan die duivel, met die keuse wat ons maak, die dinge wat ons doen. Ons gaan selfs in die toestand wees, al lees ons die Bybel. Want die Bybel, as ons hom nie deur die Heilige Gees lees, en 'n begeerte om Here te volg, nie beteken die Bybel vir ons, nie selfs as enige ander boek beteken. Ons moet versigtig daarvoor wees. Die duivel kan ook besit van ons neem, ten volle, al lees ons die Bybel. Ek weet, ek maak 'n baie sensitiewe punt daarso. Maar ek het dan by my eie ondervinding gesê, as ek hoeveel keer die Bybel gelees het, maar my hart is nog steeds stikkend. My hart is nog steeds stikkend en verhard teenoor iemand anderste. Ek dink nie mooi gedagtes van iemand anders nie, terwyl ek die Bybel lees. Maar, toe ek my hart vir die Here gee, en ek begin die evangelies te lees, en begin die Bybel te lees, sê ek, wauw, Here, hierdie is so mooi, Here, U lewe getuig, en soos ek die getuienis van Jesus Christus in die Bybel het lees, begin my hart te verander, en ek begin ook gekleed te word met die Here se geregtigheid, my verstand begin helder te word, ek begin tot my volle verstand te kom, want dis wat die Here vir ons doen, die duivel vernietig, waar Jesus genees en heel maak. En dit word weer eens vir ons in die parallel vertel, waar as jy gaan kyk na die duivelbesetenis en die tof varke, in beide gevalle word hulle vernietig, en selfs die duivelbesetenis was van so aard vernietig, dat hulle geen beheer oor self gehad, en die varke, die duivels word gevra het, stuur ons in die varke in, wat gebeur met die varke, hulle word vernietig, so sterk parallel word uitgebring, en dis wat die duivel in ons lewens wil doen, hy wil martel, hy wil vernietig.
Dit wat die Here goed doen, wil hy vernietig. Maar ek kom weer eens tot by die punt, vriende, wat Matteus van ons opbring is. Gee ons Jesus die kans om die koning van ons harte te wees. As ons kyk na vers 33 en 34, sien ons dat die mense wat in die omgeving geblei het, toe hulle gesien het, die varks uitgedrywe, toe vlug hulle van hulle lewe, hulle was bang gewees. Hulle was bang gewees. En hulle het die rest van die stede gevertel wat daar gebeur het, met die duivelbeseerde mense. En natuurlik het hulle teruggekom. Nou Jesus toe vir Jesus gevra, Here, asseblief, gaan weg. Gaan weg. Osborn sê vir ons, daar is verskeie aanvaarbare interpretaties. Soos ek sê, hier het interpretaties. Maar hierdie varke was deel van daai mense se ekonomie gewees. Hulle het gelewer daarop. Hy sê hier sodat die mense het hierdie wonderwerk gesien, maar terwyl die wonderwerk sien hulle inkomste waai. Daar was niks meer inkomste nie. En hulle was ongelukkig gehoor gewees. So die teenoorgestelde gedrag het plaasgevind hierso. Die reaksie van wat Jesus probeer doen het, het op baie mense, hulle fokus, dit wat op hulle belang gestel het, het heeltemal verander, of nie verander, was heeltemal anders, was teenoorgestelde geweest. In plaas hulle gesien, wow, ons weet wie die twee mans is, ons ken hulle, ons kon selfs nie op 'n pad geloop het nie, en kyk, toe Jesus die koning van hulle harte word, hulle kleer weer aangehaad, hulle was normale mense gewees, jy, hierdie mense, het weer lewe gekry, die Here, nee, hulle was meer besorgd oor hulle inkomste, hulle prioriteit om hulle self hier finansieel te ondersteun, vir hulle een groter prioriteit gewees. En daarvoor het hulle gesê, Here, asseblief, gaan weg. Kommentaars sê ook dat hulle was vreesaanjaend oor wat Jesus gedoen het, want hulle, dit hulle gesien het, om hulle natuurlijk allemaal heidense mense was, hulle gesien, die Here, hy is een tovenaar, wat gaan nie aan? Ons ken die mans al vir so lang. So hulle gesindheid, hulle gedrag, hulle focus, hulle prioriteite was heeltemal anders. Soos Osborn sê, ek gaan vir in Engels lees, it may be that Matthew wanted to expose as well the true value of the townspeople where they preferred swine to a savior. Wat maak Jesus in die omgeving? Ek wil terugkom na die laaste punt toe, vriende. Wat maak Jesus hierso? En is baie, baie duidelijk dat Jesus, waar Matteus sê vir ons, dat Jesus het nie so belang gestel om in die streke van Judea te gaan werk, waar Christenskap al reeds so grootliks aanvaar word nie. Maar Jesus kom sy disciples na heidense streek toe, om vir hulle te wys, kyk, ek sien net hierso om te werk waar al reeds aanklank gevind word die evangelie nie. Nee, Jesus wil selfs die mense wat heidens is bereik. En hierdie is julle veld. Ek wil nie net die koning van die twee manse harte word nie. Ek wil die koning wees van almal se harte hierso. Wow! Matteus wys vir ons iets unieks en iets moois, dat Jesus Christus bel nie belang in een specifieke groep nie. As ons gaan lees, want so lief het God die wereld gehad. Vriende, wat kan ek sê? Wat kan ek sê? Die verhaal van die duivelbeseerde mans, en die situasie waar ons self gevind het, vriende, vind ons ons self op die dagelikse basis. Die keuses wat ons maak, selfs as Christene, kan so self in die hand van die duivel oorgee. Want het is baie eenvoudig. Want hoeveel keer is ons, wanneer ons Christene is, dan maak ons steeds ander mense seer. En nie deur die kees te maak om ander seer te maak, of om teen die wil van die Here te werk, ontneem ons self van die,
van die titel van Christenskap. En ons gee onszelf oor aan die andere kant. En vrienden, ons moet baie voorzichtig wees die die kies wat ons maak. Ons moet, dit wat ons begin, want ons kieses lei ons baie kere om onszelf onderdanig te maken aan die, verkeerde kant, aan die duivelse kant. Ons liefde voor die wereld. Dit wat ons vasthou. Dit is wat ons lei naar die duivelse kant toe. En die vraag bly, en die unieke vraag in die situasie is, wat ek en jy myself kan vraag is, wat het ons in gemeen met u? So die duivels gevra het vir die Here, Here, wat het ons in gemeen met u? En dan sê hulle, los my. Ons moet self die vraag afvra, vriende, het ek myself iets in gemeen met Jesus Christus? En sy antwoord is nee. Wat gaan ons omtrent doen? Is ons ook soos die mans, wat voor Jesus staan, en doelweg die roepstem van Jesus hoor, Here, ons herken u, hierdie man, gaan ons breek, gaan die ketting van ons afbreek, van die duivel, van die vasthou van die duivel af. Here, ons wil hê, u met die koning van ons hart wees, Here. Gaan ons laat die wereld, gaan ons toelaat dat die wereld ons bepaal wie ons aanbid. Gaan ons vasthou aan die dinge wat ons so onszelf in verlustig. Of gaan ons eerder kies dat die persoon wat ons rarig kan verlos van die bande van sonde. En ons die begeerte om weg te breek. Absoluut weg te breek. En die hart van klip, die troon wat in die duivel behoort het, sê Here, ek vra Here, ek is moeg, ek is stikkend Here, ek is absoluut in stukjes opgebreek, as gevolg van my keuses, om hier ek vasthou, nie aan u wil nie Here, maar aan die duivelse wil Here, breek my, want die Heere wil, hy kyk nie net na jou voorkomst nie, vriende. Hy kyk na jou hart. Hy ken jou hartsbegeerte. En as dit vir oggend jou begeerte is, om te sê, Heere, ek is moeg vir die vaste wat die duivel aan my het. Ek is moeg vir hierdie sonde las op my lewe. Vriende, ons kyk vandag na vandag se toestand. En ons kyk na die mense wat so angstig is. Die angstigheid is nie daar vir geen rede nie, want ons mag staan baie keer op ons eie. Ons sien die dinge wat tans in die wereld gebeur. En ons is angstig al oor, maar ons is nie vrymoedig om te sê, Jesus is die koning van my hart nie. Ek nooi jou uit, vriende. Die Here roep ons dageliks. Hy roep ons eerliks. Hy roep ons per sekonde. Ek wil die koning van jou hart wees. Ek wil jou wegbreek van die sonde las op jou. Ek wil jou wegbreek van die klauwe van Satan af. Ek wil nie hê jy moet soos 'n dier lyk nie. Ek wil nie hê jy met die kettinge van sonde om jou sit nie. Ek wil graag hier vrymoedigheid gee. Dat ten spyte van die toestand waar ons self vandag vind, wil ek hê jy moet vrymoedigheid sê, ek is 'n Christen en ek het niks nog om te vrees nie, want Jesus is op die wolke. Hy is op pad om die wolke om ons te kom haal. Vriende, ek wil jou aanmoedig, dat wanneer Jesus praat en jy hoor hy stemmetjie, jy sê, Here, ek wil hê, met die koning van my hart wees. Kom ons bid gesaam, Here, ons wil vir jy dankie sê, Here, dat ons nie nodig het, om gedwing te voel, om te in die toestand van ons self vandag vind, Here, daar te bly nie, Here, ons voel so vasgebind aan die klauwe van die duivel. Ons voel swaar belas met die las van sonde. Maar Here, ons hoef nie sleg te voel nie. Ons hoef nie te voel dat die Here ons nie gaan aanvaar nie. Maar die Here kyk verby en hy kyk na die hart. En hy roep ons. Gaan, sê vir die duivel. Gaan weg van Philip af. Want hy wil hê ek moet in sy hart heers. En Here, daarvoor vra ek, Here, dat U ons sal seën, Here, met hierdie gedeelte, dat ons sal aanhoudend onsself herinner,
Daar is niks wat die wereld aan kan bied nie. Daar is niks wat die duivels aan kan bied nie, want al wat die duivel doen is vernietig. En Here, daarvoor vra ek, Here, kom wees die koning van ons harte. Sien ons hierdie week, Here, wat ons nou gaan, Here. En dankie vir die geleentheid, om dat ons onszelf kan noem, nadat ons ons hart vir die Here gegee het, as konings, ach die koning, dat die koning ons hart kan bly, en ons self kan noem, kinders van die koning.